Goeiemôre en welkom. Ons is in dag 26 van isolasie steeds onder Slot en Grendel. En ons gesels van hierdie tyd sobiet oor die vrug van die Gees. Hoe om die vrugte groei in ons karakter te ontwikkel na 'n goddelike karakter. Dit wat God bedoel het, ons moet wees. En ons gesels oor elkeen van hierdie eienskappe in hierdie tyd. So, hoe groei hierdie vrug van ons deur die Heilige Gees en ons staan op hierdie oomblik stil by Galasiërs 5:22 en ons gesels oor die vrug van vriendelikheid. Die tweede dag het ons daaroor gesels en hoe die Heilige Gees hierdie goddelike karakter in ons groei. Dit vra vir oorgawe dat ons aan daai oomblikke wat ons dalk onder die invloed kom of dalk getreiter word om 'n ander gedrag te tentoon te stel. Ons vleesmens te laat reageer vraat dat dit sal oorgê in die Heilige Gees om te kan reageer. So vriendelikheid het ons gister 'n paar tekste na gekyk oor hoe die Here dit self ook vir ons kom uitleef en kom wys het. Jesus het juist 'n aangetrokkenheid gehad wat hy uitgestraal het teenoor mense omdat hy vriendelik was. Nou as 'n mens gaan kyk na die Grieks, dan is die woordjie in die Grieks wat vir vriendelikheid gebruik word hier by die vrug van die Gees, Galasiërs 5, is die woordjie Christotes. Nou ons vertaal dit in die 83 vertaling met vriendelikheid. Die ou vertaling sê goedhartigheid. Die Engels, meeste Engelse vertalings praat van kindness. Kindness, vriendelikheid, goedhartigheid. Dit is die moontlikheid, moontlikhede wat ons dit mee kan vertaal. Maar vriendelikheid sê iemand of goedhartigheid is meer as net 'n glimlag. Dis iets wat jy uit jou hart vir iemand doen wat hulle nie vir hulle self kan doen nie. En ook wanneer hulle selfs niks terug kan doen nie. Nou dit uh vul my nou nogal met 'n 'n stuk grootsheid, want as ek dit verstaan en begryp, dan vra dit vir iets groters van jouself. Jy moet diep gaan grawe in jou binneste, veral uh omdat ons leef in 'n kultuur waar dit altyd iets vir iets is. Ek soveel gunstie doen en dan skilt jy vir my 'n gunstie, nie waar nie, maar Jesus sê sulke gedrag as menses wat die ongelowiges hulle self gedra en daarom verwag God ook dat ons beter sal optree uit sy karakter uit sal optree. So grestotes, daai vrug van die gees is meer as net 'n glimlag. Dis iets wat jy uit jou hart uit doen. Maar dit word gelees in ons gedrag wat ons op ons gesig teen toon. Kyk, sommige van ons kan ons nie wegsteek hoe ons nous binneste werklik voel nie. Ons dra dit in ons gesig rond. So glimlag het wel baie daarmee te doen, maar dan gaan dit oor 'n opregte glimlag. Een van die die groot kenners wat uh, in die 18de eeu geleef het, is die man met die naam van Guillaume Duchenne. Nou, hy was 'n neuroloog daar in die 19de eeu. En hy het baie proewe gedoen op die mense se gesigsuitdrukkings, natuurlik ook aan hulle glimlagte. En van hom af kry ons die uitdrukking wat ons vandag gebruik nog steeds uh, as ons praat van 'n Duchenne smile. Dit is 'n sekere tipe glimlag. Dit is nie daai skeuwe mondtrek of so nie. Dis 'n dieper glimlag. Dis 'n glimlag wat vra dat meer is net jou mondhoeke begin beweeg, dat dit dieper gaan. So daai middelse foto is photo, so 'n halwe deshen smile. Maar heel aan die regterkant het ons nou 'n volle eene. Daar waar die oë begin plooi, die mondhoeke begin iets wys en dit is dis 'n baie groter, vollediger glimlag. Ehm as wat mense sou verwag het van iemand So 'n desien glimlag is iemand wat die ploeë wys wanneer hulle lag of wanneer hulle glimlag vir jou gee. Dis 'n aansteeklike glimlag. Dis 'n glimlag wat wat ander mense op 'n oomblik beïnvloed omdat dit 'n glimlag is wat wat werklik vir iemand wys wat in die diepte van jou siel ingaan. Nou Kilimanjaro het gesê dat ons gesigsuitdrukking of ons glimlagte veral is gimnastiek vir die siel. Hy identifiseer op 'n ander 13 basiese emosies deur gesigsuitdrukkings. Hy sê in mense se gesigsuitdrukkings kan jy sien wat in hulle in hulle binneste aangaan. En oor die basiese verskillende emosie sê hy dat mense uitdrukking daarin gee in hulle gesigsuitdrukkings en dan veral rondom 'n mens se glimlag. Vandag weet ons dat as ons hierdie glimlag van glimlach, die Chen glimlag, daai mondhoeke en oogplooie en daai wye glimlag, dan word daar die goedvolle hormone ook vrygestel in ons. Die bekende TV-persoonlikheid Dr Os sê natuurlik ook dat dit 'n aandeining is van uh, mense se lewenslengte dat mense wat meer die Duchenne smile smaal, uh, eintlik langer lewend gesonder mense is. So wel, ek haal my net vir hom aan, ek weet nie hoe waar dit werklik is nie. So, kom ons gaan kyk 'n bietjie na 'n paar tekste wat van hierdie gedrag vir ons wys en wat van ons situasies skets. So gister gesê het, ons gaan nou kyk na nie net fisiologie nie, maar watse situasies daar regdeur die Bybel hoekom mense se vriendelikheid of goedhartigheid tentoonggestel word. Waarmee sken assosiasie wat ons kan leer by en waarna ons ook kan groei. Die eerste teks wat ons wil gaan kyk is 'n 'n teks wat uit Ritheid kom. Nou, nou Rit was 'n maar bietjie se meisie. Haar Skoonmale trek uit Israel uit wanneer daar 'n hongersnood is na die gebied van Moab toe. En dan trou Naomi se twee seuns met twee Moabitiese meisies, maar die pa, Skoonpaa dan van rit en dan ook die twee seuns, Aar en Orpa se man sterf. En dan keer hulle saam met Naomi terug, maar dan draai Orpa later om en sy gaan terug huis toe en maar Rit besluit om saam met Naomi te gaan. En terug te gaan na Israel toe. En dan ontmoet hulle natuurlik vir Boas. Nou Boas is 'n ryk boer en in daardie daar was 'n gebruik as as hulle oes, dan mag die arme mense wat nie inkome het of 'n inkomste het, jy mag hulle heel agter die mense wat nou die gerwe bind, mag hulle loop en dan mag hulle die los gerwe, dit wat geval het, optel vir hulle self en dit vir hulle huis bymekaar gaan maak. So dit was 'n gebruik om te sorg dat daar genoeg is om te eet ook aan die mense wat nie vir hulle self kan sorg nie. En dan kom daar 'n stuk aansteeklikheid in. 'n Helende aansteeklikheid wanneer Boas reageer. So mense moet vir jouself al kies. As jy toksies is, as jy iemand anders vergiftig met jou gesigsuitdrukkings of met jou vriendelikheid of jou goedhartigheid, of veroorsaak jy op 'n eiena ook 'n gedragspatroon wat aansteeklik is en wat goedhartigheid kweek ook by ander en hy reaksie billike kweek. So kom ons gaan lees gou vinnig twee versies in rit 2 om te kyk wat is hier die rol van aansteeklikheid en hoe kom dit in hierdie verhaal vir ons verder dieper na vore. In vers 12 praat um, Boas en Rut natuurlik met mekaar en Boas sê mag die Here jou beloon vir wat jy gedoen het. Hy het gesien het opgelê dat sy ook vir haar skoonmaag en sorg moet dit sy optel. Mag jy wel verdiende beloning ontvang van die Here die God van Israel onder wiese vleuels jy kom skuil het. Sy Rut het geantwoord: Meneer U bewys my agens. U laat my goed voel. U is vriendelik met my. Al is ek nie eens, een van die slaffine nie. Hierdie gesindheid het was wederkerig op die einde van die dag. Hierdie vriendelikheid, hierdie goedhartigheid waarmee boas reageer. Nou ons, ons weet natuurlik daartoe verhouding ontstaan op 'n ander trou hierdie twee met mekaar. En hulle is natuurlik die oupa na maar groetjie van Dawid, van koning Dawid. So ongelooflike stuk geskiedenis. Uh, wat vloei uit mense se gesindheid, uit hulle goedhartigheid, uit hulle vriendelikheid teenoor mekaar en hoe dit op die een of ander baie mooi storie ontplooi. In 2 Samuel 9 kry ons nog 'n voorbeeld. Nou Saul was die eerste koning van van Israel en hy agtervolg of vervolg vir Dawid die hele tyd. Hy haat vir Dawid, ons ken al julle verhaal, sy hele lewe lank maak hy dit moeilik vir Dawid. Dawid moet vlug En dan as Saul en sy seun sterf op die slagveld en Dawid kom op die een aan bewind, hy's nou koning, dan begin stabiliseer dinge in die land. En dan kom daar 'n ongelooflike stuk van Dawid se karakter uit, sy goddelike karakter, 'n man van God. En ons lees daarvan in 2 Samuel 9 dat Dawid wil iets goeds doen uit sy goedhartigheid uit en dan gaan soek hy na die nageslag van Saul en dan gebeur die volgende. Dawid op die een ontdek vir Mephiboset hy was gesien van Jonathan en hy was skrippel gebreklik in sy voete en dan sê Dawid vir hom moenie bekommerd wees nie want ek het besluit om jou onder my sorg te neem ter wille van jou van Jonathan jou pa ek gaan al die grond van jou oupa Sil aan jou teruggee en boonop sal jy van haaf by my aan huis eet Nifiboeset kan nie glo nie want hy het haat verwag hy kan iets terug doen vir Dawid Hy kan nie in die skuld wees vir Dawid nie. Sy so ontvang hierdie vriendelikheid en dit is hoe op haar reageer. Dawid uit sy vriendelikheid en goedhartigheid laat Mefiboset van sy tafel af eet. Herstel hierdie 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 seën in status in wat hy het as gevolg van die feit dat Jonatan sy pa vir Dawid met vriendelikheid behandel het, met goedhartigheid behandel het en tree nie met ha teenoor hom op. Die volgende teks uit Paulus se woord skryf in Efesiërs 4 roep ons op tot 'n geestelike gesindheid of 'n lewensgesindheid wat natuurlik net gegroei kan word met behulp van die Heilige Gees. En ek lees vers 31 en 32: Moet nooit verbitterd of opvleend wees nie, woedend of woedend word nie, moenie vloek of skel nie, moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik, daar kry ons weer daai woordjie vriendelik, hartlik teenoor mekaar in vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Vriendelikheid gaan ook gepaard met vergifnis. Mense wat vrygewig is met vergifnis is goedhartige mense. Is mense wat ook vriendelik is. 'n Vriendelikheid wat van binne af uitstraal. Hulle is nie haatdraand nie, hulle is opvliegend nie, hulle is nie verbitterd nie. Hulle is vry en daarom het hulle 'n egte, desien glimlag. Iemand sê die volgende van van hierdie teks van vergifnis is dat ons daaruit moet leer om vrygewig te wees. Want as jy iemand nie vergewe nie, dan is dit asof jy 'n 'n beker gif drink en jy verwag die ander een moet iets oorkom teen teenoor wie jy iets het. In Romeine 12 gaan Paulus nog dieper aan. Hy sê moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind, hartlik, vriendelik teenoor alle mense. As dit moontlik is sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Wanneer jy self raak neem nie geliefdes maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan nimmer geskryf so dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld sê die Here. Ek dink ons verstaan iets van vergifnis nie lekker nie. Dis een van die sleutels van goedgesindheid. Dit is om 'n hart met genade te hê. Of soos die Engels dit sê, mercy and grace. Mense wat vriendelikheid straal dit uit. En nou sê iemand van vergifnis die volgende: As jy iemand vergewe, Dan sal jy die koste dra. Jy sê met ander woorde vir iemand, ek sal die koste dra van dit wat gebeur het. Maar sin vir ons as Christene beteken dit ook, dit is klaar aan die kruis gedra. Dis te swaar vir ons om self te dra en vir bitterheid oorgegee te wees. Die rekening met ander word nou op God. En in Romeine 12 leer vir my dat niemand beter wraak kan neem as God nie. Hoekom wil jy tyd mors met verbitterdheid? Ge gee dit vir die Here. Ook selfs as jy iemand moet vergewe en moet vrymaak, beteken nie dis okay wat hulle gedoen het nie. Dit beteken net nou moet hulle voor God gaan antwoord en niemand kan dit beter uitsoorteer as Hy nie. Want as ons met bitterheid rondloop, dan loop ons met sulke ou suur gesigte rond en bitter, verbitterde mense is toksiese mense en nie mense wat heling versprei oral waar hulle gaan nie. So wees iemand wat vriendelik is, goedhartig is en mag jy iemand wees met daai desien glimlag maak die ploeë 'n bietjie saam praat. Nou ja, moenie worry oor die ploeë nie. Die mense met baie ploeë sê hulle lewe langer. Vandag wil ons voorbereiding doen vir die mense wat in die veiligheidsdienste is, die polisie, die weermag, die sekuriteitsmagte. Sou vir hulle intreee vir hulle huise, hulle huismense wat by die huis sit wanneer hulle uitgeroep word. En nou kom ons doen dit saam in ons bid saam. Geroep kom natief in afhanklikheid en ons tree in vir die mense in in veiligheidsdienste. Polisie, die weermag, sekuriteitsmagte. Hulle wat in hierdie tyd met sorg het ons veilig bly. Ons sien dat mense vakansie en in die gemoedereloop hoog en ons hoor van baie situasies waar aan beide kante, here, die meeremaal hoogloop, mense wat hulle mag misbruik. So ons moet regtig bid dat U ook vir hulle sal help om te besef dat hulle ook U mag verteenwoordig. En natuurlik veiligheidsmagte nie, hulle mags hom misbruikie. En Here dat dat u e geregtigheid sal seë vir in elke geval. Ons dink aan hulle wat by die huise bly terwyl hulle mense jies as veiligheidsmagte moet gaan werk in skofte of deernag of deur die dag en hulle moet terugkeer na hulle huise toe vir hulle veilige bewaring in hand van beskerming en salwing oor hulle. Dankie Jesus dat ons dit in u groot naam kan bid. Amen vandag se aktiwiteit uh, ons kyk gewoonlik na die kreatiewe kunste. Nou ek wil nou 'n bietjie kyk na daai innoveerende dinge. Jy agter my hang 'n klomp van hulle het nou seker gewonder hoekom hang al hierdie gadgets hier agter my. Nou het ek al 'n bietjie gewonder as jy nou so besig is om jou eie stokpertjie so deur hierdie tyd dalk 'n uh, bietjie meer besig te raak weer. En ek dink almal van ons is lief vir gadgets. Ek is verkerlik lief daarvoor. En jy ook so 'n bietjie gaan rondkrap in die gadgets en ek agterkom, ja, maar dit gaan nie net oor 'n man se so, se so klomp tools wat hulle het nie. Jy besef ek daar's almal 'n verskeidenheid van goede wat ons het. Jy kan kyk na tegnologie wat ou kan tel rondom onder hierdie gadgets, daai elektroniese goede wat jy het. Weet jy dit is nog 'n lekker kunswerk daai. Hoe daai dinge mekaar gesit is 'n baie werk. Want hom net nie met mekaar uit gaan haal en hom nie weer mekaar kry nie. Want ek dink dis 'n stuk kunswerk. Hetsit het nou 'n selfoon is of 'n speelietjie is of wat ook al dit is. Jou rekenaar. Dis 'n ongelooflike stuk kreatiewe kunswerk. Die Here het daai vermoë ook vir mense gegee. Hoe kyk jy raak van daai gadgets aan jou beursie of iewers in jou belse sakkie, dinge wat altyd vir jou 'n bietjie in die moeilikheid het, ja, as jy iets moet doen of regmaak. Maar weet jy wat? Gaan krappie in jou kombuiskaste. Hoeveel gadgets is daar? So die die skonergeslag rondom ons. Moenie altyd jou man se gadgets so aankykie. Ons vrouens het maar net so lekkerkom gadgets daar in die kombuis is al 'n hele paar van hulle en ek dink dit is ook nogal ontwerp met kreatiewe, ongelooflike kunstigheid of wat nou aardappelskiller is of oh, wat ook al dit nou is. Haai goeie dat ons hier fynere eh uh, goedjies meer kan versiering rangskik. Ek wil kyk net na so 'n paar van hulle. Dis ongelooflik wat daar is alles in ons kombuis kaste. Hierdie een gaan ek vir my een van die daar kry want dit is altyd 'n probleem daar in die kombuis. Waar doen jy maar die sponsie en die lappie? Een nie die hang ding hang altyd hier of hy lê daar in 'n bonkel eh uh, en van gisteraand se vinnige opvee en dan jy nooit weer veilig en skoone gebare nie. So dit lyk like vir my lekker higienies en skoon. So miskien is dit 'n goeie idee om 'n bietjie van daai op 'n manier die goedes nader te trek. En uh ja, lekker gaan grawe so 'n bietjie paar van die van die gadgets uit daar in jou huis. Uh kyk 'n bietjie hoe mooi raak hom mekaar gesit is die kunstigheid wat in hulle elkeen lê. Ons tywer vir hierdie tyd is om jousse bietjie te sorg uh vir die mense in ons omgewing. Nou ons gaan môreoggend vanaf 11 tot 12 by die gemeentesentrum wees. Uh ons gaan die voorheer oopsluit. So as jy s'n so bietjie uh, net kyk op hierdie fotos, as jy sien ons het uh, reeds vir Wiebe en Simone wat besig is met hulle projek, uh ook hulle voedingsskema en ons hou hulle hande hoog ook in hierdie tyd. Daar's hulle besig om die pakkies te pak op veilige maniere en op skoon maniere. Uh hele klomp pakkies en dit kom natuurlik uit 'n uh, wye veld van skenkers en mense wie se harte die Here in hierdie tyd oop gemaak het om om te sorg en om dinge aan te gee. So ons is ewig dankbaar ook vir dit en hoe mense is se harte en hulle oop gaan in hierdie tyd en ons is ook besig om hulle projekte ondersteun. Nou daar's vele vlakke maniere hoe ons kan betrok raak. So as jy môre dalk 'n pakkie kom wil kom afgooi uh, by die voorportaal, so ry maar net daar deur deur die oprit en uh, en lewer jou pakkie af. Die voordeur is al oop wees. Ek sal op 'n veilige afstand staan, so daar's 'n krat weer waar is 'n goeie plase van daar sal ons dit klas. En as jy van enigiemand weet wat behoefte of nood het in hierdie tyd en jy is dalk self die kontakpersoon Stuur vir my 'n boodskap. Ons ons sal sorg dat die nodige uh lewensmiddel op by hierdie mense uitkom in hierdie tyd. So kom ons wees daar in ook verantwoordelik. Uh ons vra nie of oproep is net om om die projekte ondersteun, dit is wat jy gee nie, maar ook hoe ons iemand uh dalk net aanmeld dat ons weet in hierdie tyd. Miskien jy self in nood in hierdie tyd. So ons kan jou regtig help. Ons is daar vir jou en ons wil mekaar se hande se hande hoog hou. 'n Ander platform is natuurlik om van Sparse uitdaging gebruik te maak uh in hierdie tyd. Hulle het uh, in die regterkant as jy inkom in die sparre, hele tafel vol dinge daarso wat jy kan jy kan skenk, jy kan dit in die mandjie opplaas. Uh dit word versprei ook deur deur Lia. Uh die die uh, organisasie wat in hierdie tyd ook uh, betrokke is by hulle waar deur ons die verspreiding doen wat ons reg deur die jare ondersteun nou vir 'n hele paar jaar. Uh en dan ook as jy 'n bydrae wil maak of dalk vir een van hierdie projekte of net uh, jou dankoffer in hierdie tyd wil inbetaal daar's ons rekeningnommer net weer weer vinnig uh neem maar gou-gou 'n snapso daarvan en ons kan mekaar se hande sterker in hierdie tyd en ons kan 'n groot verskil gemaak daar buite. Toen ek met goedhartigheid, met genade, met vryspraak, mag die Here vir jou seën. Mag die Here vir jou en jou gesin veilig hou en beskerm in hierdie tyd. En uh ja, mag jy 'n lekker prettige dag hê. Ja, ek het nou hierdie gadget ver oggend weer gesien en ek het nog altyd gewonder wat die vroumense hiermee doen spin kanat my snorbaard is 'n bietjie krul daarmee. Ehm uh, ja, ons het oulike inventions in ons huis. Uh, tot môre dan. Dag